Hallo julle. Raai wat? Nuus in 'n nutshell. En dis nog net twee slapies en dan kom die nuwe dokumentêr uit op Showmax. Tik Tok Boom. Vir julle, daai dokkie het nog nie eens geland nie. Hulle het so 2 weke terug announce dat die dokumentêr TikTok Boom, wat gebaseer is op die Afrikaanse kant van TikTok, die 18de Februarie gaan uitkom, okay? En die tonge klap, julle. TikTok se For You page is 'n mesnes. Die mense wil mekaar net moer. Hier kom groot kak. Ek grap net. Rustig, Frisky Mariski, rustig. So anyways julle, onder andere sal julle vir ou Frisky Mariski op die dokumentêr sien. Ek is so excited. Om met julle eerlik te wees, behalwe dat ons, jy weet, allerhande papierwerk geteken het wat selfs mag nie goeders disclose nie, maar ek weet in elk geval wie nie, ek weet nie eers wie almal op die dokumentêr is nie. Om ook met julle eerlik te wees, wanneer 'n mens sulke goeders verfilm en dis 'n paar maande later, dan jy self vergeet wat jy gesê het. So ek wil nie vir julle jok nie. Ou Friskels is so semi-nervous because you never know what I'm going to say. Jy weet? Daar is ek baie excited, want dit sal my derde dokumentêr wees waarin ek feature op Showmax. Ek het verskriklik lief geword daarvoor om stories te vertel, nie net soos in skryfformaat nie, maar obviously video's en dokumentêre. Ek is ook excited om te sien, jy weet, die subject van TikTok in Afrikaans. Julle almal weet, like, hoeveel keer sê julle nie, "Oh, die Afrikaanse mense tap it" en "zef" en "kommen" en whatever nie. Maar julle, raak vir ons rustig. Ons het Sewende Laan immers verloor. Hoe anders moet ons die onsself geëntertain hou? Joke net. Dis ook nou nie nodig vir al hierdie kak en drama en lives en die en dat nie. Of hoe? Waarvoor is ek die mees excitedste? Jy weet, ek kan onthou, jy weet, die storie is supposed om hierdie TikTokkers, whatever, die geleentheid te gee om hulle kant te vertel, of nie hulle kant nie, but who is the person behind the screen? So ek is super excited, want julle, al is ek self op TikTok, al het ek 'n hele paar followers, kyk ek ook van hierdie mense, so daar is mense vir wie ek excited is om te sien en ek kan nie wag om, jy weet, die ander mense se kante te hoor nie en die ander mense se storie, en ek wil sien waar bly hierdie mense, julle. Ek wil sien hoe doen hulle hulle ding. I mean, jy weet, soos like gewoonlik kry jy net 'n glimpse van iemand op die skermpie. Nou gaan ons in hulle huise in. Ooh. En imagine wat se geraamtes kan by daai kaste uitval. Julle, alle grappies op die stokkie, op 'n stokkie. Ek hoop ook dat hierdie dokumentêr gaan dalk, I don't know, die regte storie vertel. Share the right light. En ook natuurlik, capture the moment correctly. Maar anyways julle, Dinsdag op Showmax. Ek kan nie wag nie. Julle moet vir my sê wat se karakter volg julle? Moenie lelik wees in die comments nie. Kom in julle. Dis Sondag aand. Julle gaan hel toe gaan as julle so vieslik is.